Maar ons sit hier in die sitkamer, en dis 'n pragtige sitkamer. Maar kyk uit oor die mooiste berge. Dis mooi wêreld hierdie. Ja, dis En mooi. die kliënte kom terug vir nog, nee. Ja, hulle kom terug vir Hulle kom nog. weer, hulle kom kuier weer. En dit wat maak dit so uniek as jy ook die mense se reaksie ook sien. Blyplek is uniek, maar as jy so uitsig het, dan is dit dan by eerste prys. Ja, dis baie uniek. Dis 'n baie mooi vallei. Ja. En die akkommodasie, miskien jy het 'n verskeidenheid van opsies. Dit is vir 'n familie of vir enkel mense. Miskien vertel vir ons so wat die opsies is wat mens kan kyk. Ja. So die opsies wat ons het, is ons het 5 en-suites. Luxury en-suites met hulle eie badkamer, storte wat almal uitgaan op 'n swembad. 'n Beautiful swembad met 'n view. Dis baie baie rustig. Elke kamer het 'n buite-areaatjie wat hulle by kan sit en rustig wees. So ons is regtig, dis 'n stil vallei, dis 'n rustige vallei en dis pragtig. En dan hierdie area waar ons sit, wat ons nou sê is die sitkamer met 'n view, het 'n beautiful patio of stoep wat ons kan sê wat mense sit, hulle kan kuier, hulle kan spa treatments kry. Ons doen ons wine tastings hier vir groepe. So dis regtig 'n unieke ervaring. En dan het ons die Guava Cottage wat nou byvoorbeeld spesiaal is vir iemand soos jy wat as jou dogter kom kuier, waar hulle in die Guava Cottage kan bly vir 'n familie. Dit slaap vier mense, is baie lekker met kinders ook en hy het 'n swembad van sy eie, hy het 'n beautiful view oor die Hawequa. En hy het 'n binnebraai, buitebraai, so is regtig 'n spesiale plek en dis ook baie naby aan die Roots Bistro waar ons vroeër was. Okay, lekker.